Nee, sy weet ons eet hierdie goeders nie. O, hey. Ek is hier by Ford en Mazda bakkie spares. Maak 'n bietjie skoon en kyk wat het hulle hierso. Is 'n klompie tailgates. WL 2.5 tailgates, T6. Hulle tailgate vir iets anders, vir iets van alles. Deure, ou deure, nuwe deure, engines, nuwe engines, ou engines. Daar is al die engines en hier is al die deure. Ja, daai is 13 right rear doors. Vir 'n Ford Ranger T6 T7, daar's 'n BT50 deur. Ranger is redelik baie parte. Hier is nogals redelik baie parte. En ek is nou hierso vir die meeste van die tyd. Al die pype, alles. Nou hier skoon gemaak. Daai gaan ek nog weggooi. Daai drein is verstop wat uitloop. So ek moet daai drein onverstop, maar hulle het huise gebou aan die ander kant, so daai moet ek nog uitsort. Nee, is 'n klompie goedjies, deurpanele. Katte is nog steeds hier. Hier is ons wheel arches wat ek nog moet skoonmaak, regmaak en kyk wat is stukkend en nie stukkend nie, weggooi en hou wat ons moet. Hier moet ek nog reg kry. Daai is 'n laaste job. So sorry as ek so stil was. Ek is al 2 weke besig hierso. Ek weet nie as julle wil my saamvolg nie. My goal is ek wil rakke hier bou. Dan wil ek die deure daar hang en nog deure daar hang. Want hier is 'n paar deure wat baie mooi is, maar daar is ander deure wat 'n bietjie van 'n skade het wat kan reggemaak word. Mens kan dit regmaak, maar mens kan dit nie vir vol prys verkoop nie. So ek wil die discounted deure een kant sit. So ek maal dit deur. Hier is vir jou 'n ry.